Goeiedag en baie welkom in Juffrou Marks se Afrikaanse klas. Dis hier waar ons Afrikaans somme lag leer. X marks the spot for improving your Afrikaans. Vandag kyk ons na trappe van vergelyking. Today we're going to take a look at degrees of comparison. Let's take a look at what trappe van vergelyking is all about. Trappe van vergelyking is daarom behoorlik 'n mond vol. The Afrikaans for degrees of comparison is quite a mouthful. Let's break it down word for word. Hier sien jy drie trappe voor jou. What you see in front of you looks like a staircase with three steps. And that's exactly what the word trappe translates to. Trappe literally means stairs in Afrikaans. Vergelyk means to compare. Now I'm going to use the staircase each time to depict the degrees of comparison in Afrikaans. The only words we can place in degrees of comparison are adjectives and adverbs. Onthou, ons kan net byvoeglike naamwoorde en bywoorde in trappe van vergelyking sit. Jy kan nie 'n werkwoord of 'n selfstandige naamwoord in trappe van vergelyking skryf nie. The degrees of comparison in English are named the positive, the comparative and the superlative. In Afrikaans we have similar names. Ons het die stellende trap, that would be the positive. Ons het die vergrotende trap, that would be the comparative. En ons het die oortreffende trap, which is the superlative. Kom ons kyk na die reëls wat vir ons vertel hoe om woordjies van die stellende na die vergrotende en die oortreffende trap te skryf. Hierdie reëls help ons om woordjies suksesvol en korrek in die vergrotende trap te skryf. Daar is sommer 'n hele klomp reëls. Ek het dit vir jou opgesom. Gaan gerus op jou eie tyd daardeur. There are quite a few rules that we need to be aware of. I've summarized it for you. You can go through this on your own time. In die res van die video verduidelik ek elkeen van die reëls stap vir stap. The rest of the video will deal with each of the rules step by step. Reël 1. Woorde met 'n kort klinker. Kyk na die woordjie dik. Dik het 'n kort klankie. So, as ons dik in die volgende trap skryf, word dit dik kur. Kyk wat het gebeur. Die k en dik het verdubbel om dikker te word. En dikste kry net 'n ste by. Did you just notice the rule? Whenever a word has a short vowel in it, you can be sure to double the last consonant in the vergrotende trap and add the er. Kom ons kyk na die volgende reël. Hierdie reël gaan oor woordjies met 'n tweeling vokaal in. Dit kan wees 'n o, 'n e, 'n u of 'n a. This rule concerns words with twinsy vowels. Kom ons kyk na 'n voorbeeld. Let's look at an example. Groot, which is big. Groot. Can you hear the long o sound? Nou goed, kom ons skryf groot in die vergrotende trap. Let's write groot in the comparative. Wat gaan nou gebeur met daai o? Jy kan sommer dadelik sien, die een vokaal het weggehardloop. You can immediately see that one of the twinsy vowels ran away because that twinsy was very afraid. And we just add a er at the end, becomes groter. En grootste kry die ste by. Kom ons kyk na woorde met dubbelvokale, soos byvoorbeeld cool. Let's take a look at words with different vowel sounds. For example, cool. So, wat gebeur nou? Cooler. Baie eenvoudig. Ons sit net 'n e en 'n r by en dan word dit cooler. En natuurlik in die oortreffende trap, coolste.
Kom ons kyk na woorde wat eindig op twee konsonante langs mekaar. Let's take a look at words that end on double consonants. Byvoorbeeld die woord hart. Hart eindig op 'n r en 'n t. En 'n r en 'n t is al twee konsonante. You'll notice the word heart ends on a R and a D, and we know that a R and D are both consonants. So wat gebeur as ons nou vir hart in die vergrotende trap gaan skryf? Baie maklik. Ons het 'n E en 'n R by en dit word harder. En natuurlik in die oortreffende trap is dit hardste. Ons volgende reël gaan oor woordjies wat eindig op luk. Our next rule concerns words that end on luk in Afrikaans. Ons volgende reël gaan oor woordjies wat eindig op luk. Our next rule is about words that end on luk in Afrikaans. Die woord maklik eindig op luk. The word maklik, which means easy, ends on a luk. Wat gaan met maklik gebeur as ons maklik in die vergrotende trap skryf? What will happen with the word maklik when you write it in the comparative? Baie maklik. Ons het 'n e en 'n r by en dit word makliker. En die oortreffende trap is maklikste. All we do is we just add a er at the vergrotende trap. Hierdie reël gaan oor woorde wat eindig op ig. This rule concerns words that end on ig. Kom ons kyk na 'n voorbeeld. Besig, which means busy. Wat dink jy gaan met besig gebeur as ons besig in die vergrotende trap skryf? What do you think will happen with this word when it's written in the comparative? Let's take a peek. Baie maklik. Ons het 'n e en 'n r by en dit word besiger. Die oortreffende trap is natuurlik besigste. Ons volgende reël gaan oor woordjies wat eindig op 'n lang vokaal. Soos byvoorbeeld mooi. This rule helps us to place words that end on a long vowel sound correctly into the comparative. Kom ons skryf mooi nou in die vergrotende trap. Baie maklik. Ons het 'n e en 'n r by en mooi word mooier. Die oortreffende trap is natuurlik mooiste. This rule is so easy. We just add er to the vergrotende trap. Woorde wat eindig op r. Words that end on a r. Let's see how we place these words in the degrees of comparison. Die woord lekker eindig op r. Goed. Nou wat gaan ons met lekker doen in die vergrotende trap? What is lekker gonna change into when we get to the comparative? Let's have a look. Lekkerder. Sien jy dat daar 'n ekstra lettertjie nou in die woordjie is? Dit is die d klankie. Did you notice that there's an extra letter in the word? It's the D. It's now lekkerder. Die oortreffende trap is lekkerste. Onthou, as 'n woordjie op 'n r eindig, kry dit 'n extra d. Don't forget that words that end on a r will get a der in the comparative, in die vergrotende trap. Ons volgende reël gaan oor woordjies wat eindig op 'n g, maar wat ook 'n lang vokaal klank het. This rule is about words with a long vowel sound and that ends on a g or a g. Byvoorbeeld, hoog, which means high. Hoog het 'n lang vokaal klank, die o klankie, en dit eindig op 'n g. So wat gebeur nou in die vergrotende trap? What do you think will happen to this word in the next degree of comparison? Kom ons kyk. Shoo. Kyk net daar. Hierdie woordjie lyk sommer heeltemal anders te. Do you see that this word
sound looks so much different from the word in the positive. Can you see the changes that wig underwent to become wer? This rule says that we chuck the G and we add an ER, but sometimes that ER requires us to use a deelteken. Ons skop die G weg en sit 'n R by, maar partykeer moet 'n R wees met 'n deelteken op. If you're unsure as to what a deelteken is, please watch my previous video regarding skryftekens. Hoog, hoër en hoogste. Die reël help ons om vinnig en maklik hoog in sy trappe van vergelyking te skryf. Ons volgende reël gaan oor woorde met 'n lang vokaalklank en wat ook op 'n d eindig. Kom ons kyk na voorbeeld. Koud. Kan jy die ou klank hoor en die d in koud? Kom ons kyk wat gebeur met koud in die vergrotende trap. Can you hear the d sound? Can you hear the O sound, which is a long vowel sound? Let's see what happens with coat when we place coat in the vergrotende trap. Kouer. Very easy. We chuck the D and we just add a ER. Ons gooi die D weg en ons het net a E en a R by. Die vergrotende trap is natuurlijk koud ste. Hier is nog 'n reël wat sê as 'n woordjie 'n kort vokaalklankie het en op 'n g eindig, gebeur die volgende. This rule concerns words with a short vowel sound that also ends on a g or a g. Die voorbeeld is sag. Die a is 'n kort vokaalklankie en natuurlik eindig die woordjie op 'n g. Look at the word sag, which means soft. The A is short and it ends on a G. Let's see what happens to this word when you place it in the vergrotende trap. Ha! We add a T-E-R. Ons sit a T en a E en a R by en dit word sagter. Die oortreffende trap is natuurlik sagste. Die volgende reeltjie gaan oor woordjies met 'n kort vokaal wat op 'n f eindig. This rule concerns words with a short vowel sound that also ends on a f. Kom ons kyk na 'n voorbeeld. Grof. Grof het 'n kort o klankie in en eindig natuurlik op 'n f klankie. The word grof, which means rough, has a short vowel sound, a short O, and ends on a F. So wat gaan met grof gebeur in die vergrotende trap? Grof word nou grover. Die F val heeltemal weg en ons het in sy plekkie twee W's en 'n E en 'n R. In die vergrotende trap, we chuck the F and replace it with two W's and the E and the R. So it becomes grover. En natuurlik is die oortreffende trap grofste. Die volgende reël is amper dieselfde as reël 12. Dit is nou woorde met 'n lang vokaalklankie wat ook op 'n f eindig. This rule is very similar to rule 12. The only difference is that words with a long vowel sound that ends on a f will look a little differently in the vergrotende trap. Let's take a look. Doof, which means to be deaf. Doof het 'n lang o-klankie. Doof. Wat word doof in die vergrotende trap? Dower. We chuck the F, but we only place one W in its place. Doof, dower. En ons oortreffende trap is doofste. Hierdie reël gaan oor die vergrotende en die oortreffende trap. The following rule is a very interesting rule as it concerns not only the comparative or vergrotende trap, but it also concerns the superlative or the oortreffende trap. Kom ons kyk. Dit is woordjies wat eindig op 'n 'e'. It's words that end on a 'u'. Hier is 'n voorbeeld.
slu. Wat gebeur as ons slu in die vergrotende trap wil skryf? What do you think will happen with this word? Jy sal sien dat daar is nou 'n w klankie in die woordjie en die w is ons oorgangsklankie. You'll notice that we added a w to the word. Maar hoe lyk hierdie woordjie in die oortreffende trap? Kom ons loer. You. Hierdie woord lyk baie anders te nou. Nou is dit slu, sliever en sluiste. Ons het nog 'n u bygesit as ook die ste. We added another vowel, the u, and add the traditional ste at the end. Ons tweede laaste reël gaan oor woordjies wat eindig op 'n e. Our second last rule concerns words that end on a e. Kom ons kyk na voorbeeld. Tevrede, which means to be satisfied. Wanneer jy gaan met tevrede gebeur in die vergrotende trap, what do you think will happen to the word tevrede when placed in the comparative or in the vergrotende trap? Let's take a look. Wow, we add an entire word. Meer tevrede. Wat gaan gebeur in die oortreffende trap? Kom ons loer. Nou sit ons 'n ander woordjie by. Mees tevrede. Tevrede. Meer tevrede en mees tevrede. Basically, we add more and most. For example, satisfied, more satisfied, or the most satisfied. Kom ons kyk laastens na woordjies wat eindig op 'n s. Let's take a look at words that end on a s. However, this rule does not concern the comparative degree. It's about the superlative degree. Hierdie reeltjie gaan nie oor die vergrotende trap nie, maar het gaan oor ons derde trap, die oortreffende trap. Kom ons kyk wat juffrou bedoel. Flux. Die vergrotende trap is fluxer. We add a er. Maar wat gebeur nou in die oortreffende trap? Kom ons kyk. Jy sal sien dat daar nou skielik twee esse is. Maar kyk mooi, dit is flux en ste. En daarom lyk dit of daar twee esse is, maar is die woordjie wat eindig op is en is die ste wat begin met is. You'll notice it looks like the s doubled, but in fact it did not. The first s is part of the word flux and the second s is part of the ste. So it just looks like we've doubled the S, but in actual fact, we just added ste to a word that already ended on a S. Maar daar's natuurlik ook uitsonderings op al hierdie reëls. Of course, you will find there are exceptions to every rule. And here are a few exceptions that you will do well to memorize for your next exam. Kom ons kyk na die uitsonderings op die reël. Baie, meer, meeste. Bietjie of min, minder en minste. Goed, beter, beste. Jonk, jonger en jongste. Lank, langer en langste. Nuut, nuwer en nuutste. Kwaad, kwaadter en kwaadste. Selde, minder of minste. En dit is trappe van vergelyking in 'n neteldop. Here, you've had a brief introduction to degrees of comparison in Afrikaans, as well as all the rules that you need to do it correctly. Tot ziens!